te kom. Ja, skryf vir Steven, ek praat met niemand anders nie. Ja, met niemand anders. Dit sal bly. Cool Maryke man, awesome. Groenewald, Maryke, moet ek jou adres as jou honorable Maryke Groenewald of is dit u hoogheid? Ag, dis die titel is honorable, maar ek bedoel dit is nou maar net ja, member of the Legislative Council, so whatever flow vir jou. Jy kan ook net sê, jy weet, ja, is 'n member van die ek weet nie eens wat die Afrikaanse woord is vir upper house of Legislative Council. Yes. Ek Maar het my Legislative Council en dan ja, die opperhuis. Dit klink so random. ja, wel, die honorable opperhuis Maryke Groenewald. Moenie my arresteer, jy gaan die polisie opdaag. Is dit Ja, nee, ek sê vir jou, hulle watch. hulle Oh, watch? funny. Oh, Ja. moenie laat dit uitkom. Nee, maar Cool. so 'n paar maande terug het ek op jou video's afgekom op Facebook en ek sê vir my vrou toe nog maar Groenewald, wag. Ek moet eers Hallo. en toe het ek my research gaan doen en ek dink dis absoluut uitstekend vir 'n Suid-Afrikaner en ek weet jy het Ja. nou oorgetrek hiernatoe wat jy 13 was Ja. om so deel te word van die land en sy mense dat jy voel jy wil graag 'n verskil maak. En die feit dat jy dit op Christelike bou is dis vir my verskriklik exciting en Ja. want in 'n mate omdat ek myself devoted in Christen skole het ek Ja. my lewe gegee om kinders en onderwysers te dien op daai manier. Ek het 7 jaar in Ja. Melbourne gewerk in 'n Christen skool, was Oef. mal op beste job ooit en toe het ek nou oorgekom Perth toe want Melbourne het nie so baie son soos Perth nie, maar Nee, ja, yes, Melbourne. Ja, Melbourne's ook 'n tough gig hoor. ek moet sê ek het gehou daarvan, maar moenie laat ek in daai rabbit hole afgaan nie, want wragtig, ek Ja. don't vat asseblief nompies wat jy nodig het en stel jouself voor, ek is veral geïnteresseerd in jou Suid-Afrikaanse upbringing. Yep. En die motivering van jou ouers wat besluit het julle kom Australië toe en hoe Ja. jy op vandag besluit het, weet jy, ek wil in politiek ingaan. Die Here se sense of humor. Ek het nooit gedink dit sal gebeur nie. So dis ook 'n funny ding. Maar ja, ek bedoel feel free, jy weet om enige spesifieke questions te vra as we go along, jy weet feel free to ja, wat ook al jy moet vra of doen of whatever, we just keep it flowing, the conversation flowing. Geen probleem. Cool. Alrighty. So wie's ek essentially? Waar het ek begin? Is dit die Yes. starting point? Yes, wel, Okay. is oorspronklik van Johannesburg af. Jammer om van dit te hoor. Ek weet, toe my husband's demise wat van die Kaap af is, wat so 'n beautiful plek is, maar weet jy, ek joke altyd, want toe ek groot geword het, klein plekkie, Kibler Park, Mayfield Park, jy weet, probably die ghetto van Johannesburg, ek joke altyd en sê dis die Deep South gewees, want ons was soos 20 minute van Soweto af, en jy het nooit hierdie goed geweet as 'n kind nie, maar dit was vir my 'n tremendously ryk childhood. Ek was by 'n klein laerskool daar in Tron. My ouma het af in die pad gebly, elke middag na skool, jy weet, na my ouma toe geloop. Dit was regtig daai konsep van 'n village raised as a child. So dit was vir my awesome om in 'n skooltjie te wees wat nie net Afrikaans was nie, maar jy weet ons het kinders gehad van townships wat gekom het. Jy weet jy het geZulu during lunchtime vir Sawubona, hello, how you going? Jy weet dit is regtig hoe Suid-Afrika was, soos hierdie incredible melting pot van tale en mense. Ongelooflike goeie vriendinnetjie gehad, Janine, sy was ook van 'n local township af gewees. So, weet jy, vir my, jy was aware van obviously die extreme poverty en die struggles wat baie mense in Suid-Afrika groot word sien dit en jy's altyd om dit. Maar dit was vir my ook baie awesome want ja, ek het dit gesien, maar mense was net mense en jy was vriende met die kids, jy weet almal het like mekaar net so goed oor die weg gekom met mekaar. En ja, laerskool gedoen en toe in standaard 4, ek dink was standaard 4 die eerste keer toe my ma oorgesê het, luister, ons dink om te immigreer
En ek dog, ag ja, jy weet, whatever, jy weet, ons sal gaan kyk hoe dit is en jy weet, ons sal nooit ons familie los nie. Jy weet, ek was te naby my ouma en my oupa, hulle familie was baie close, jy weet, ons gaan nie move nie. In Ja. elk geval, ons het oorgekom my eerste keer in Perth. Ek sal dit nooit vergeet nie, ons het hierso in 'n apartment gebly in die stad, so naby aan die foreshore, en ons was omtrent 'n maand hier, en ons het soos 'n grocery trolley met vleis en groceries gekoop, en ek dink op die tyd dit was soos $90 gewees. En ek onthou net die feit dat ons hierdie freedom gehad het. Ek kon nie verstaan dat ons soos kan geloop het na plekke toe nie. Alles was so skoon, alles het gewerk. Dit was net, honestly, dit was soos 'n completely different experience gewees vir my. So daai eerste keer wat ons oorgekom het, dink ek het my ma regtig begin dink, jy weet, hoe kan dit lyk as ons trek? Jy weet, wat kan dit vir ons potentially beteken? Nie net vir opportunities vir my nie, maar ook op 'n tyd waar Suid-Afrika nogal bietjie deur baie changes gegaan het. Ja. Ja. Die feit Ja. dat jy dit onthou van 13 af. Ek meen, dit is vir toe een van die goed wat my eerste gevang het, toe want ons het eers Engeland toe gegaan en toe kom ons van Engeland af gevlieg ons toe, gaan ons te Melbourne toe 3 jaar later vir werk. My vrou en Ja. my kids het eers oorgekom, ek was wag vir my visa en toe ek Ja. dit uiteindelik kry, toe kom haal hulle my op die lughawe en sy het my op 'n bietjie van 'n trip gevat om Mornington, om daai Skiereiland gedeelte in Melbourne, en toe het ons gaan stap op 'n beach, en wat my gevang het was hoe Ja. mooi skoon dit is. Ja. Ons hou Incredible. ons hou baie van kamp. So toe die kere wat ons al gaan kamp het, byvoorbeeld soos by Coolbaai en daai plek in die Kaap, dit het my so hartseer gemaak van hoe die vullis en goed so in die bosse oral is. En dit Ja. is nie entangled. Ja. Niemand gaan dit ooit skoon maak nie. Nooit. Dit Nee. moet maar op sy Nee. eie Bly dis maar in 'n- daar. En dis een van Australië, hulle kyk tog so mooi na hulle natuur. Ek wil net graag hê iemand moet 'n paar 100 hektaar afkamp en wille leeu's en Ja. hoe verder Safari. Yes. Maar ek Maar wil hulle hoorie- moet dalk Hoorie, ek dink hulle dit iewers sal probeer. Ek weet nie of daar 'n plek is in WA of iewers waar hulle dit al gesê het hulle gaan dit doen nie, maar hoorie, ek hoor al van hierdie safari park en bring leeu's en hyenas en whatever anders al vir baie jare, maar dit sal great wees. Sal great Die- wees. die zoo in Melbourne het wat jy kan gaan soos jy kan safari, jy kan ry tussen van die diere deur, maar hulle is nie wild nie. Hulle word gevoer. Ja, Ek- ja. Sien hoe 'n leeu 'n kangaroo jag. Sorry ek That'd be something. Oh my goodness, dit is dan die ultimate melding van cultures, is dit nie? Die dag wat jy 'n leeu Ja. en 'n kangaroo in die bos sien. Ek also baie van ons hier. Ek meen hulle kan maar ek Hulle dink kan ons maar net sowel bring. kan maar bring. Ek dink ons gaan Oh. heeltemal aantrek op, maar ek is mal oor ek daarvan. Nou, Ja. jy het toe besluit Ja. om 'n deel te raak van politiek. Nou ek wil nie te veel praat oor politiek nie, want wat ek van politiek af weet is scary. So Ja. ek Ja. ek weet wat my eie beginsels is en wat ek graag wil hê, maar omdat ek ook baie jare in Suid-Afrika gewoon het tot basies in my laat 20s, Ja. vroeë 30s, is weet ek hoe 'n slegte politieke Ja. land lyk. Ek verstaan. Ja. Suid-Afrika sukkel en dis nie net dat die mense korrup is, hulle sukkel ook om op te vang deur vorige generasies se korrupsie Ja. wat en dis Ja. baie moeilik. As jy Ja. nou moet ek wil nie jy moet compare as sulks nie, maar as jy nou moet hoe dinge in Suid-Afrika is op die oomblik en hoe die politieke stelsel in Australië is. Hoe sal jy die twee compare? Ja. Ek weet elke land het sy struggles. Hoekom het jy wil En is interessant jy sê dit, want weet jy, ek is voor ek elected was verlede jaar, 10 jaar voor dit, was ek baie involved om die party te bou en obviously dit was vir my baie belangrik om seker te maak daar was soos wat jy sê, like 'n sekere foundation en 'n sekere party
that speaks into the values wat vir ons baie belangrik is. En of course in Suid-Afrika, jy weet, jy het altyd daai konsep van die Here in jou skole, like almal glo nie en almal practice nie, maar almal verstaan hy, daar's 'n reverence, right, vir God en daai values is belangrik. Maar gepraat van die changes, ek onthou seker nou al soos miskien 6, 7 jaar terug. Toe het ons ouens hier gehou by Parliament wat deel was van AfriForum op daai stadium. En hulle het oorgekom want as we know, die farmmoorde en goeters is extraordinary daarso. En jy weet, ek het baie mense wat sê vir my hier of oor die jare, dis nie so bad as wat dit is nie en jy weet dis deel van Suid-Afrika, dis die crime en dis mense wat react en ek het altyd vir mense gesê maar hoor die proportion van plaasmoorde en die brutality wat jy sien in Suid-Afrika, daai is 'n hele ander tipe ballgame wat daar gebeur as wat ons het hier in Australië. En miskien is dit net meer opgedres, maar ek onthou altyd toe daai massive contrasting differences in jy weet die soveel mooi, maar soveel lelik en soveel brutality, maar die probleem is die politiek in Suid-Afrika dink ek ook baie ander ballgame as hierso, soos jy sê korrupsie, en ek weet ook dit is 'n ding in Australië wat mense often oor praat, is daar's orde en daar is dis 'n hele tipe mindset even van hoe jy in die parlement, jy weet die laws en die governance, law and order en al daai goed. Ja, hier's korrupsie, maar probably not to the extent wat daar is in Suid-Afrika. Maar anyway, dit was my net altyd interessant, want ek dink Suid-Afrika gaan altyd hierdie massive verskille hê, as gevolg van die history, jy weet, en hoe different it is met Australië en met apartheid en wat dit beteken het en al daai tipe goeters. Dis asof mense realize nie altyd, like, dis so groot deel van in Suid-Afrika, die kulture is so geïnterwoven met mekaar. Jy weet, waar is in Australië? Ek vind is bietjie anders. Jy weet, jy het Aussies en jy het jou Aboriginal groepe en dis belangrik, maar in Suid-Afrika dis amper baie meer gemesh, as dit sin maak, jy weet. En hulle en baie van die kulture in Suid-Afrika beklei ook onder mekaar en dis my hartseer om te dink dat soos dit nou lyk, as jy nou dink wanneer apartheid geëindig het, dat nou nog nie gefiks is nie. Waar Amerika het hulle probleme gehad in verlede, Australië het natuurlik hulle struggles gehad, maar die dit, hulle is above dit en hulle flourish. Dit is en elke keer as ek in 'n conversation sit en as jy begin kla oor die politiek, as ek sê, weet jy, you don't have a clue, man. En dis waar, jy weet, ek dink en weer eens oor die jare, soos as jy praat oor die violence en die brutality wat mense experience in Suid-Afrika en jy weet, jy het obviously op een stadium nou baie deur die land, is dit landwet, ek verstaan, dink so, waar hulle praat oor, jy weet, die BEE quotas en goeders wat hulle het daar. Nou, daai goeders in itself, post-apartheid, maybe not a bad thing, maar om dit te instigate as nou iets is wat jy moet doen, dis dieselfde soos wat hulle nou hier doen met die quotas met male en female, jy weet, like jy begin nie meer mense sien deur 'n merit basis nie, jy begin mense nou in posisies en goeders insit as gevolg van wat? Jy weet, hulle geslag, hulle kleur. Nou, whatever mense dink oor dit, ek dink op die einde van die dag, like, ons kan mense encourage en ons kan mense nurture om na die posisies in te gaan, maar kyk na mense se merit. So ek dink even in Suid-Afrika en fascinating, ek het so rukkie terug na 'n podcast geluister van 'n besigheidsou in Suid-Afrika wat ook praat oor wat hierdie spesifieke die corruption en die politics gedoen het met mense wat besighede in Suid-Afrika gehad het. Jy weet, jy kan nie meer to an extent 'n super thriving besigheid opbou nie, want die political structures en die laws allow jou nie om dit te doen nie. So ek suppose dit is die ander groot difference, soos wat jy vroeër gepraat het oor die verskille. Jy weet, daarso die structure becomes amper prohibitive vir jou om meer te doen. So wat doen mense? Hulle work around the structures, goed gaan underground, jy weet, goed raak bietjie meer en meer dicey. Whereas hierso, daar is nog 'n way van goed doen en orde. Nou, kyk, ek het al baie changes in Australië gesien oor die laaste 20 jaar, so don't get me wrong. Ek sien
sekere goeters hierso, wat ek ook daar sien en ek bedoel crime en al daai goeters hierso ook is on the rise, maar ek dink die mentaliteit hier is bietjie anders. Yes, ek wil amper sê mense is positief. Vir die groot meerendeels is hulle positief, hulle is Ja. law-abiding. En Mm. yes, ek voel daar is 'n so my vrou werk in die Justice Department, sy werk ek as child witness, so sy Ja. sal natuurlik met die kinders werk en die victims en Ja. dan namens hulle report en praat en so. En Ja. een ding wat sy gesê het, wat sy al vroeg gesien het, ook in Melbourne toe sy child protection gedoen het, is dat Ja. die crime is meestal onder die tieners. En nou kan Ja. ek 'n hele pleister afruk en verduidelik Ja. hoe hoe die mense te veel krag gee aan kinders wat nog nie die verstand het om sekere besluite te kan maak nie. En dit is nie Ja. net hier in Engeland, maar Ja. dis daai tipe podcast nie net nou. Nee, dis cool. Dis cool. Ek bedoel en weet jy partykeer dink ek daar's 'n regte dis goed dat 'n mens partykeer hierdie frank conversations hê en dit is belangrik want ek dink dit is nou of course die kant wat ons in Australië vind is dis amper te over the top. Jy weet, daar is nie die consequences, al daai tipe goeters. Dis 'n hele ander ballgame ook in mentaliteit hier how they approach justice. So ja, ek moet sê, whereas sekere goeters werk, jy kan ook sien daar is sekere structures, especially as jy deel met jy weet rehabilitation soos jou vrou sien, en hoe hulle amper in 'n sin mense probeer jy weet hierdie kinders appease. Nou ek was ook exposed to prison ministries, ek was involved met prison ministries, ek verstaan baie van die kinders gaan deur baie, maar dis amper asof ek vind daar regtig is hierdie ding om mense te hou in hierdie soort van victim mentality en dit is deel van die probleem. Jy kan nie mense in daai victim mentality onthou nie. Gee hulle wat hulle nodig het om te thrive, maar die ander issue hier is jy kan nie dit aanhou doen nie. En is dieselfde obviously wat ons nou vind hierso in Australië met jy weet die voice en al daai tipe verskillende goeters. Dis soos en om te advocate vir iets wat unity bring, maar dan wil jy ietsies inbring wat daai very ding divide, dit maak nie sin nie. So ek dink hierso het hulle 'n bietjie van 'n ander issue wat dit aanbetref. Maar ja, baie interessant. Ek hou van wat jy sê. So ek het oorsee is net een gedeelte van my personal ventures. Ek het ook Recruit ZA wat 'n recruitment portal is wat ek gebou het vir om Amerikaners te help werk oorsee kry, maar die probleem wat ek vroeg ondervind het was ek sal byvoorbeeld 'n e-mail kry en sê maar ek het net standaard 8. Ek het 10 jaar se ondervinding, hoe kan ek maak? Dis sê ek wel jou ondervinding mag dalk vir jou oor die lyn kry, maar jy gaan daai laaste 2 jaar moet online doen of iets in matrieksertifikaat agternaam kry. Ja. Wat het toe gedoen het was ek het die Hope Initiative begin. So dis die webwerf as jy later wil lees, hulle graag mee deel, maar so hoe dit is maatskappye oorsee kan donate vir in organisasies in Suid-Afrika wat volwassenes help om skool klaar te maak. Maar toe vra die mense my, maar ook gee nie die geld vir company vir mense wat die armes kan help. Dis net maar nou enable jy mense. Ja. Dis supposed die teach a man to fish. Yes, dankie. Ja. Jy gee vir hom 'n skool sodat hy dan vir homself werk kan soek. En op die stadium werk ons met een maatskappy in Suid-Afrika en ons het toe op die ouend met Moeg gesukkel. Ek weet nie of jy al gehoor het van hulle nie opgesign in Suid-Afrika wat baie werk doen met veral ouer mense wat soos alles verloor het. Hulle is nie meer in die posisie om te werk nie. So hulle verloor hulle huise, hulle is uitgestap. En dis regtig amazing werk wat Moeg gesukkel doen. So ons is baie opgewonde om deel te wees van dit. Maar my punt is ek stem saam met jou. Minder enabling, meer empowering. Ja, ek love it. Dit moet soos jou slogan wees. Dis great. Maar weet jy, ek dink ook dit is 'n kultuurding. Ek dink in Suid-Afrika
jy weet like you're growing up, you're forced to innovate, want daar's so baie mense en daar's so baie kompetisie. En so jy moet hard werk. Jy moet bietjie innovate. Jy moet bietjie creative wees want daar's so baie mense en so baie goed. So ek vind in Australië en dit is iets wat hulle nie in Suid-Afrika het nie. Jy weet jy het die dole, jy het welfare. Jy het al hierdie safety nets en kyk, nothing wrong met safety nets, maar gebruik dit vir die mense wat dit regtig nodig het. En maar so iets bestaan nie in Suid-Afrika nie. So as jy weet, jy gaan nie week tot week 'n government handout kry nie, wat gaan jy doen? Jy moet dink, jy moet creative raak. Die sad reality is meeste mense default to crime en dis die probleem. Maar jy weet hierso het jy regtig en dit is een van die dinge wat ek dink my pa hulle gesien het toe hulle geëmigreer het. Dis soos wel as jy kyk na opportunity en jy kyk na wat jy weet ek en my sussie kon doen in Suid-Afrika versus wat ons kon doen hierso. Jy kon dit amper nie compare nie. Nou dit beteken nie jy het jou land nie lief gehad nie. Ek bedoel dit sou awesome gewees het om in Suid-Afrika te gebly het en jy weet 'n sukses van ons lewe daar gemaak het. Maar die realiteit is ons jy weet ons sou nie kon nie, jy weet. En as jy het jou lewe, ons lewe sou baie anders gelyk het. Jy weet my sussie hierso is in die army. Jy weet die verskillende opportunities wat sy het in die army. So jy weet sy speel professioneel sokker. So daai goeters sou sy nooit kon doen dit in Suid-Afrika nie. Verstaan? So ek dink dit is die flip side van dit. Jy weet like 'n mens lief nie jou land omdat jy 'n traitor is of 'n dit of 'n dat nie. Jy weet ek dink mense wat oortrek genuinely, soos wat my ouers altyd gesê het, jy weet dit was reg om vir ons 'n opportunity gee om 'n verskil te maak en om ietsies te doen met ons lewe wat ons love. Absoluut. En ek stem saam met jou. Jy het vroeër gepraat van AfriForum. Ek werk baie closely saam met AfriForum baie kere. Ek het al verskeie interviews met van hulle mense ook gehad op die channel. En op die einde van die dag maar organisasies soos daai is wat 'n verskil maak. Daar's baie ek weet hulle is baie maar onder die aanval en daai tipe goed en selfs ek op my channel en ek boodskappe gekry, die mense noem my 'n volksmoordenaar want ek promote mense om uit die land uit te kom. Ek doen nie dit. Ek wil promote veiligheid vir julle kinders. Ek het 2 dogters en ek het die dag toe ek my citizenship ontvang, het ek myself gesê now it's done. Hulle gaan my bes doen om hulle goed groot te maak. Ek gaan vir hulle leer wie die Here is. Ek gaan leer waar hulle hulp vandaan kom en op dag moet hulle eie keuses gaan maak. Maar gelukkig kan hulle dit in 'n baie veiliger environment doen as wat hulle kon in Suid-Afrika. Ja, dit is so, maar weet jy, en dis die ding, jy sal sien en mense sal sien in my video's. Ek bedoel, jy weet, jy word groot in Suid-Afrika, die kultuur, die taal is deel van jou bloed. Rugby is deel van jou bloed. Biltong is deel van jou bloed. Al hierdie goeters is so deel van wie jy is. En ek onthou toe ons oorgekom het, toe ek, soos ek sê 13 was, jy weet, daar was 'n tyd in my 20's waar baie van die families wat ingekom het dieselfde tyd toe hulle die mining boom gehad het, ons het soos hulle het soos sokkies so goed georganiseer. So hier is hierdie kinders wat oorgekom het as tieners en ons het soos hierdie kids gehad wat gekrave het om daai cultural jy weet so like pullback te hê en jy weet ons het gaan dans in mense se sheds en gaan sokkie en ek bedoel ons het nie 'n klou gehad wat ons gedoen het nie, maar dit jy weet so dit sê nie 'n mens verloor daai essens van wie jy is nie, maar ek dink soos wat jy sê daai values en goeders is altyd deel van wie jy is, maar also die acceptance om te sê, weet jy, ek is in hierdie land en dit is incredible en ons baie Suid-Afrikaners in WA. Maar jy weet dit enrich wat jy bring na mense toe. En ek dink dit is dieselfde vir my. Jy weet soos hoe ek groot geword het en my ma was ongelooflik, jy weet involved met die kerk ook. Ek het groot geword in kerk in Suid-Afrika. Jy weet was baie outreach minded. Jy weet hulle het baie gehelp met mense in townships en goed. So daai tipe goed wat jy leer as 'n kind, jy bring dit oor in hierdie land en dit was vir my nogal cool. Dit is 'n richer experience in 'n perspektief wat 'n mens add hierso. Ek love wat jy sê want toe ons citizenship gekry het, die burgemeester van Rockingham was daar en ek gewoon baie mense wat ek nou raakloop het Suid-Afrikaners in die land sal sê nee maar jy's nou getrek of jy moet wees soos die mense en dis presies teenoorgestelde wat sy gesê het. Sy het gesê
We are a land of many cultures. So I Ja, encourage you, hold on to your traditions, hold on to where you're from. En mm, daai het was vir my beautiful. So ja, kom my braai hoog brand op 'n Saterdag wanneer daar nie 'n fire nie. ja, Ek sal ek sal vir die Springbokke skree as hulle teen Australië speel, ek is jammer. Maar ja, net vir ja, die dag en dis nou waar jy 'n perfekte eksempel is van jy hou vas aan jou roots van Suid-Afrika, jy is nog lief vir al daai dinge wat vir jou ja, Suid-Afrikaans maar ja, jy is Aussie genoeg en jy is deel van die land hier om ook die foute te ja, sien en ja, om 'n verskil te wil maak en jy het jou lewe gedevote om dit te doen. Nou ja, ja, ons het 4 minute oor. So as ja, 'n exit vraag. Kom ons gooi vir jou 'n bietjie van 'n curveball. Ek sê en as ja. jy enige wil bysê asseblief doen. Ons Dit het 4 minute. vir vir Suid-Afrikaanse ouers soos Mm, myself en baie honderde, duisende mense in ja, Perth, want jy het daai experience as 'n tiener wat oorgekom het. ja, Hoe beskerm ons Suid-Afrikaanse kultuur in mm, ons kinders? Want om die waarheid te sê, yes, die land het al sy mooiheid en sy skoonheid, maar daar is iets ja, onder die kinders wat net baie anders is en as jy dit nie veral met sosiale media en al daai goed wat nou ja, dis aan die ja, as jy hulle nie beskerm nie, kan hulle vinnig van die pad afgaan. Hoe ja, hoe het ja, jou ouers dit gedoen en hoe sal jy vir ons advies gee hoe mm, ons kinders nog steeds nie net naby die Here kan grootmaak nie, maar ook naby aan mm. hulle tradisies? Ja. Kyk, ek gaan 100% eerlik wees met jou. Ek, jy weet, toe ons geïmmigreer het, ons was hierso vir 'n paar jaar en, ehm, was great om in 'n kerk community in te connect. Ons het 'n groep Suid-Afrikaners wat oorgekom het saam met ons, was awesome. Ons het geconnect met ander mense. Maar dit was moeilik, jy weet, en ek onthou, dit het 'n goeie 2 tot 3 jaar gevat om te adapt, maar ek dink vir my die hartseer voel jy en jy gaan deur dit, maar as vir my wat my ouers altyd gedoen het, ek suppose vir ons, die belangrikste ding was altyd hy, môre is nog 'n dag. Môre is nog 'n dag. Tomorrow will get Ja. better. So jy gaan deur die emotions, jy voel hoe jy voel, maar jy weet even soos ek sê kerk community, just to be a part of 'n community van mense wat jou kan encourage, wat jou kan hey, kom ons gaan vir 'n koffie. Ek bedoel dit was 'n groot ding vir ouers. Ewen net vir ouers om mense te hê om mee te praat en te connect. Dit was baie belangrik. Maar ek dink Ja. vir my, omdat die values klaar instil was, was dit bietjie van 'n ander ball game want jy kom hoor en jy's 13 en baie van daai values is klaar daar, maar my encouragement probably is keep daai linkage en daai conversation met jou kinders. Jy weet, maak seker hulle is connected met 'n goeie groep van kinders, 'n goeie as hulle kan as daar youth group is of as daar 'n home group of 'n kerk is. En of course nie almal kan hulle kinders stuur na Christenskole toe nie, maar jy weet as iemand my 3, 4 jaar terug gevra het, hoorie, is daar nog 'n paar goeie public skole? Ek sou gesê het ja, weet jy, ek seker daar is. Maar deesdae, wat ek sien is as jy nie daai values in daai early years in jou kinders gaan instil nie, gaan iemand anders dit vir jou doen. So my Ja. views op hierdie het baie gechange oor die laaste paar jaar. En ek dink ek sal even encourage laat ouers regtig hard dink, hoe vinnig hulle kinders ook skool toe stuur of so iets in daai sin. Jy weet like way up, jy het hierdie 4, 5 jaar, hierdie formative jare, hierdie precious tyd saam met hulle. Jy gaan daai tyd nooit weer terugkry nie. Wat is vir jou die belangrikste? Is daar sacrifices wat gemaak moet word to be able to be there for your kids and give them the time and give them that instilling of values? Want dit is die game changer. Daai early jare, teenagers, dit ja, ander storie, maar die Ja. grootste impact wat jy kan hê is daai eerste jare. So, jy weet teaching them how to love God and honor God en wat dit beteken. Obviously hulle sien deur ons hoe ons lewe. Jy weet kinders is sponges ook. Ja. So dit maak ook 'n groot impak. Maar daai early years Stefan is so belangrik. En dit vir my is probably waar ons die conversation moet begin, to be honest. Wow. Sien Ja. jy het absoluut geminister in my in. Ehm ek sal baie hard introspeksie doen vir ja, maar soos jy Mm, gesê het,
hulle is little sponges. My kinders is al 3 hier in die skool waar ek werk en, Ja, die beste besluit wat ek nog ooit kon maak. Hulle is van die begin af in Melbourne ook in 'n Christen skool. great. En, ons het 'n Christen childcare, op die kampus en Wow, Hannah is 4 en om vir haar te sien huis toe kom en sy sing Christelike liedjies en so, incredible. dis vir my net ongelooflik. Ja. En Jy wil ek nog iets? dink dis ja, en ek dink weet jy as ek net mense laaste kan encourage. Ek het 'n vriendin wat nou net ook 'n Montessori skool begin het hierso in die noordelike suburbs hierso in WA. Selfe deel Christian skool. En jy weet die ander dag toe ek vir haar gaan kuier, die kinders speel buite en ons like Christian instrumental musiek wat speel during hulle breaks en so aan. So dit is die rarity, verstaan? So ek het nie issue, jy weet mense se lewens is besig goed gebeur, maar ek dog toe by myself, weet jy wat, nê? Dit is waar Christians need to be more involved in those spaces. Jy weet as jy capacity het, man, hoe kan jy hierdie mothers groups en groepies run waar jy kan encourage dat jou kinders leer en hulle leer deur ander ouers en ander kinders in daai tipe environment. En dit is baie belangrik. Dit is baie belangrik dat hulle dit het soos hulle groot word. En weet jy, even van die families nou en ek weet ons is amper klaar met tyd, maar wat deur ons skool wat deur ons skool kom, dit is vir my so incredible want hulle sê weet jy ons is nie Christian nie, maar ons weer gaan iets anders wees hierso met jou skool. So dis vir my altyd so ironic dat op die oomblik jy sien Labour en al hierdie ouens, jy weet hulle soos wil changes maak met hoe skole mense kan employ, die tipe onderwysers en mense wat hulle employ. Dan dink ek, maar julle almal stuur julle kinders Christen independent skole toe. Die public stelsel is besig om kinders te bleed na hierdie skole toe. Hoekom? Ja. Hoekom? So ons weet daar's definitief 'n value in instilling those values want hulle wys in hierdie skole kinders se outlook, hulle mental health, al daai key indicators is soos dag en nag verskil toe kinders wat na publieke skole toe gaan. So ek sê nie alle publieke skole is bad nie, maar dit wys jou net die data praat for themselves. Jy is 100% reg en Ja. op daai noot, baie dankie uit. Die werk wat Ja. jy doen is amazing. Jy's pragtig binne en buite. Ons waardeer jou en vir die Dankie. Spannes hier by die werk wat ek gesê het ek gaan met jou chat. Hulle is almal baie opgewonde. Almal weet wie jy is. So ons sien uit daarna vir 'n visit. Ja, dis al en to be continued. To be continued. Die Rugby World Cup kom volgende jaar. Ek Volgende sien jaar. uit daarna. Dit gaan awesome wees. kan nie wag nie. Dit gaan 'n groot party wees. My kinders moet my nie dan dophou nie want dit is rugby seisoen. Dit Ja tel nee, nie. kyk, hulle kan jou enige tyd dophou, maar dan moet hulle by ouma hulle gaan bly want dit is 'n dis 'n Ja. ander personality wat uitkom. Goed. Baie dankie vir die tyd. Moet daar is ek gaan nie. Ek gaan gou stop druk. Cool.